Hoi. Goeiemôre. Goeiemôre. Hier, son is 'n bietjie. Hoop julle het almal 'n lekker dag sover. Hoor so, ek wil so 'n bietjie raad en advies hê in my groentetuin. Daar's hy. Kyk, daar's 'n bietjie komkommers. 'n Bietjie mielies. Klein tamatietjies. Slaai wat ek nou wag om saad voor te skiet. En baby marrows, eiervrug, nog tomaties. Die tomaties het baie swaar getrek in die begin. Ons het baie reën gehad en toe was baie mooi, maar toe het hulle te veel reën gekry en te veel water. Nou kom hulle daarom weer mooi aan. Lyk daarom of hulle iets gemaak. Nog baby marrows. En russies, ek kan nie onthou nie. Hier is jalapenos en hier is jalapenos en hier is hier is baie verskillende soorte russies wat nog moet uitgesort word en weer uitgeplant word en so aan. Maar nou het ek die ding wat ek oor raad oor wil vra is, sien hier so 'n squash. Die probleem is steekvliee. Hy word nie mooi nie, dan sit ek met dit. Ek het nou al ek soek 'n natuurlike produk om te gebruik wat nie allerlei chemikalies en gif in het nie, wat ek kan spuit op dit, want ek het 'n probleem met steekvliee op die pompoentjies en die squash en so aan. Verskriklike probleem met sprinkane en goed, wurms en goed, die spinasie en goed vreet en luise wat ek heeltyd maar moet beklei. En selfde ding steekvliee met die komkommers. Stink. Nou sê. Hier was 'n paar mooi komkommers geoes, maar daar dit hulle vrot vinniger is wat die plant hulle kan groot maak. So dis 'n probleem. Oh, hier is 'n mooi komkommer. Hier is een mooi een. Maar kyk daar, klaar gesteek. So ja, dit is 'n bietjie van 'n probleem en dan het ek probleem met luise en goed. Hierdie tomaties is nou aan besig om hand uit te ruk. En dan ja, as daar enigiemand is wat raad en advies het vir natuurlike produk of iets wat 'n mens kan gebruik vir steekvliee en om die peste weg te hou, die groentetuin uit. Ek sal dit waardeer, want dit is nie lekker nie. Kyk, die Bybel sê 'n mens moet voorberei en plant en nat maak en so aan, maar die Here laat groei. En ek is dankbaar vir elke dingetjie wat ek hier kry. Al is dit net een komkommer uit 1000 uit, paar mooi slaaiblare en so aan. Ek is die Here dankbaar daarvoor. Ek kla nie daaroor nie, maar ek sal graag net iets wil kry om te, en dan nog iets, ek wil net weet of julle dalk weet. My spinasie word swart, so met sulke kolletjies. Hier kom. Enige raad en advies.